Vandaag gaan ons kyk na deel 2 en ons gaan weer kyk na die maaiersgangers. En as jy jou Bybel hê, dan kan jy saam met my blaai na Lukas 24 vers 33. Lukas 24 vers 33. En dis die maaiersgangers wat hy nou hier praat. Dan sê hulle, en hulle sê vir mekaar, was ons hart nie brandend in ons toe hy met ons op die pad gepraat het en vir ons die skrifte uitgelê het nie. Was ons hart nie brandend nie. Nou vandag gaan ons praat oor dat na die dood van Jesus praat hy nog steeds met ons. Maar ek wil heel eerst eens begin om te sê dat die opstanding van Jesus Christus gaan nie oor bewyse of sekerheid nie, maar het gaan oor manier van wees, waar ons in 'n diepe bewustheid van Jesus groei. Ons is baie keer geneig om ons standpunte en dit wat ons in glo te wil verdedig en te motiveer. Maar ons het nie nodig om het te doen nie, want Jesus het opgestaan. Maar ons het nodig om te wees, sodat ons 'n dieper bewustheid van Jesus in ons lewens kan laat groei. So, dis beteken dit dat ek in 'n manier moet leef, sodat daar binne in my plek gemaak word, sodat die bewustheid van God ernstiger kan word in my lewe. En daarom moet ons in 'n stille en afsondere ritme in ons lewens kry, sodat ons meer, al hoe meer, juis in vandag se samelewing en tyd kan stap saam met God, sodat die wêreld bewus kan word van die opgestane Jesus in ons lewens. Dis ook al hoe kritiese. Daarom het ons nodig om te hoor wat God vir ons sê. En ek wil 'n paar punte met julle deurgaan oor wanneer God met ons praat. Want onthou, Jesus het saam met hulle gestap by die Emmausgangers. En hy het met hulle gepraat, maar hulle was nie bewus van hom nie. En so baie keer, journey ons, is ons op pad, en God praat met ons, maar ons hoor hom nie. Maar baie keer is dit as gevolg van, dat ons dalk te besig is, met ons eie lewens, dalk te gefokus is op goed wat nie belangrik is nie, dalk is dit as gevolg van 'n klomp buitefaktore wat ons hele aandag occupied, het ons nodig om weer eens God se stem juis in hierdie tyd waarin ons leef te hoor. Dis my eerste punt vandag. God praat nog en hy praat nog helderder na sy opstanding. Want God praat nie meer net van 'n buitefaktor af nie, soos in die Ou Testament en daardie tyd nie, maar hy is praat nou van binne ons, wat hy woon binne in ons. Maar dis, God praat op verskillende maniere met ons. Eersens, julle weet, dat ek julle al vertel het, hoe God praat vanuit die natuur. Waar jy is in die natuur, in die stilte, praat God, en daar's voorbeelde in die Bybel, van waar God vanuit die natuur uit praat. God praat in ons harte, want hy woon
in ons hart. Ons het dit nodig om weer die stem van God in ons levens te hoor. En al die andere stemme in ons levens wat ons dink, ons verstaan, wat nie van God af is nie, dood te maak, stil te maak, zodat die stem van God in ons levens kan praat. God praat ook die mensen. Dalk, jy is daar stupid, en ek sê dit nou so, persoon van wie jy die minste verwag, kan God gebruik om met jou te praat. Ons moet gesensitief wees, dat God enige iemand een boodskap na ons toe kan bring. God praat ook die omstandighede. Hy laat toe dat ons in sekere omstandighede ingaan, zodat ons sy stem kan hoor. Hoe baie het ek al gehoor van mense wat op hospitaalbeddens gelê het en gesê het, nou hoor ek wat God vir my wil sê nie. So God praat ook die omstandighede. En dit gebeur, soos die maaiersgangers, op pad. Ons allemaal is op pad, op een journey van ons levens. En God het ons op hierdie pad gesit, zodat ons een effect en een impak kan maak, daar waar ek beweeg en is. Jy is nie maar net toevallig hier nie. Jy is nie maar net toevallig in die omstandighede nie. Jy is op hierdie pad, zodat God jou kan gebruik om een impak te maak. Allemaal pas in by Godse prentjie. Dus, op hierdie pad, met sy woorde wat hy aan ons bring, wys hy vir ons die richting. Want baie keer wil ons op hierdie pad, wil ons afdwaal. Ons wil ons eie ding doen. Ons wil baie keer ons eie pad maak. Want ons dink dalk hierdie pad, wat ek kan maak, is beter as dit waar God my opgesit het. En dan kom praat hy met ons. Om net weer vir ons te kom wys, wat is die pad waarop ons moet loop. En hy kom praat met ons op hierdie pad, om op hierdie pad die gevare ook uit te wys. Wat glo my, hierdie pad, as jy een kind van God is, is dit nie een wandelpad nie. Is een pad waar daar gevare opkom. Want op hierdie pad is die duivel met sy mense om jou te keer, om hierdie pad te stap waar God jou opgesit het. Zodat jy nie die pad sal voltooi nie. En daarom het God, en dan kom praat met ons, die hoorbare stem, die mense, die omstandighede, en selfs daar waar, as jy dit misgelees het, het Jesus met hulle gepraat vanuit die skrifte uit. So hy kom praat met ons, selfs hy kom praat met ons uit die woord van God, en uit die skrifte kom praat hy met ons, om ons te waarsku, en die gevare wat jou kan afbring van die pad af. Dis moet ons gereed wees en ons moet op 'n plek wees waar ons kan hoor. Dis is 'n baie belangrike punt. Moet ek luister. Help die God praat met jou en hy praat met jou en hy praat met jou en hy praat met jou. En hy sê vir jou, en hy sê vir jou, en hy sê vir my nie, en ons luister nie. En ek dink, dis die probleem wat ons het vandag in die moderne kerk, is God praat, maar ons luister nie. Want ons dink, ons het slim geraak. Ons dink, ons het al die antwoorde. Ons dink, ons het die pad. Ons dink, ons het die rigting. Dis, om te luister, moet ek dus fokus. Ek moet myself instel om te hoor
wat God vir my wil sê. Het help my, ek stel my in, maar ek hoor allerhande stemme wat ek wil toelaat, want Nee, die stem wat nou met my gepraat het, die wat God vir my sê, ek wil nie dit hoor nie, want ek wil nie dit doen nie. Dit is bietjie heavy. Ja, maar hy stem, hy sê vir my dit. Dis God, dis ons werk. Die moeilike goed wat God vir my sê, wat ek dink God is, en ek weet is God. Ek wil nie dit hoor nie, want ek wil nie dit doen nie. Maar jy goed wat so makkelijk, ach ja, nee, dis God. Dit is wat ek wil doen. Daar dan pa die Heere uit die hemel uit. Hy hoef nie eens een engel te steen nie, want dit is wonderlik. Laat my denk aan een ou, met die naam van Jona. God praat met Jona, en hy sê vir Jona, Jona, ek dink hy moes nogals op die bol gewees het, want hy het God gehoor. Hy was een profeet, hy het God gehoor. En God sê vir hom, Jona, jy moet Nineve toe gaan, want jy moet vir hulle gaan preek, so dat hulle gered kan word. Nee, ach nee wat jy, ek wil eerder gaan op die symfonie boot, op die cruise, also, daar na nowhere toe. Ek wil een bykie myself gaan geniet, een bykie op holiday gaan. En hy kom also by die hawe en hy kyk een bykie waar nog een plekje oop is op die holiday boot, die love boat. Kan jy onthou die story van die love boat? Hy het so bykie lefoumanse, so bykie met soonsondergang en so. Maar daarna toe waar God om wil stuur, moet hy op een werksboot klim, want hy moet gaan werk. Hy moet een verandering gemaak. Maar nie, maar ons gaan maar jy kan toe. God stee by, hy wil ek met wees, ah, ek gaan maar oos. Ek hoor die Heere, maar ek is nog steeds, maar ek gaan maar. En wat gebeur met Jona? Omdat hy nie luister nie, stop God om in sy spoor. En toe hy boekie waar hy op is en die moeilikheid kom, en hulle is, die kaptein wat nou nie lekker is nie, hy weet, hier is nou nie iets lekker nie. Hy het alle jare so ondervinding, maar hier, met hierdie storm is hier iets anders. En Jona wat daar so in sy cabin gelê en slaap het, word wakker met die storm, en hulle kom by mekaar, en hulle, wat is fout? Is ek. Ek het nie geluister nie. Jy het die geluister nie so, jy moet maar oor gegooi word. Oor boord gegooi word. En hulle gooi voor. En die see het gekalmeer. Ok, en julle ken nou verder wat met Jona gebeur het, ne? Dis beteken dit, om te luister, wanneer God dan in jou, my en jou leven wil beweeg, moet ons gehoorsaam wees. Want jy sien wat Jona gedoen het. Hy het gedink, as hy homself oor boord gooi, dan maak hy 'n offer aan God. God soek die offers, hy soek gehoorsaamheid. Ons dink baie keer, as ek so iets sê, ek sta in die kerk en gooi, of as ek allemaal net so extra touwkie opgooi, dan sal God, dan sal jy, ek draak ek nie sy mond toe. Solank ek net so iets sê, net so die voorbijgang doen vir die Heere, jy weet, so dat hy net happy is. Dis wat ons met mekaar ook moet maar maak. Ons doen maar goedjes vir mekaar. Jy weet, jy laat jy eindelijk jy ou nie, maar jy doen het maar net wat hy moet, ok moet wees. Jy ou baas. Ek doen nou maar net vir my baas die nodige, dat hy sy mond moet hou. Dit is hoe ons moet maar maak. Nou, dit is precies die selfe hoe ons met God maak. Net om hom happy te hou, dat ek die hemel kan maak. Dit is al wat ek wil hê. Ek wil hemel toe gaan. Ek wil ook op die goue strate loop en goed. So, ek doen net die nodigste.
God soek die offerandes, want hy weet baie keer, die offerandes wat ons aan hom bring, kom nie uit die hart uit. Hy soek gehoorsaamheid. En baie keer, wanneer God met ons praat, en hy sekere goed vir ons sê, sê hy goed vir ons, met die eenvoudigste goed, wat hy wil hê ons moet doen, net so dat ons aan hom gehoorsaam kan wees. Wat vir God is gehoorsaamheid, dat begin te beweeg op die pad, want hy het gepraat. En in die story van die Emmausgangers, toe hulle besef, dat hulle God gehoor het, dat het was Jesus was wat met hulle gepraat het, vanuit die geskrifte uit, was hulle hart brandend. Want helaas, was jou hart brandend, omdat God met jou gepraat het. Want helaas, het jy ywer gekry, nou wil ek, omdat God het gepraat. God nooi ons vandag na hierdie Paasfees, waar ons net weer tot die besef kom dat Jesus Christus het opgestaan. Hy is in ons harte. Hy leef. Dat ons hom sal hoor as hy met ons praat. Heere, baie dankie dat hy nog steeds vandag met ons praat. Dat hy saam met ons op hierdie pad journey en met ons praat, sodat ons op die pad kan wees, dat ons kan hoor en gewaarsku kan word vir gevare. Dat hy vir ons opdrag die Gees, sodat ons kan aanbeweeg en kan groei. Help ons om gehoorsaam te wees. Bid ek vandag, Heere, dat U vir ons ore sal oopmaak. Want hy wat hoor, het so baie keer vir mense gesê, hy wat hoor, help ons om te hoor. En ek dank U daarvoor, in Jesus naam. Amen.